As ek kon vlieg, deur Junita Swart, hoofstuk 9b. Goed, hy weet nou wat hy wil weet. Dinge kan nie reg gepraat word nie. Dit het sy pa immers ook kort tevore te kenne gegee. Niks wat hy sê of doen, kan 'n kromlyn weer reguit maak nie. Dis soos om teen die neerstort van 'n waterval te probeer uitklim. Hy hardloop die trappies na sy kamer 2-2 uit. Sy bors brand. Dis 'n skerp wit pyn wat soos 'n mes in die lobbe van sy long sny. Hy draai die kaset in die speler om. As hy maar kon wegvlieg soos 'n meeu. As hy maar deur die lug kon sweef en duik en speel en vergeet van die groot klomp gemors in sy bestaan. Hy loop onrustig heen en weer in die beperkte ruimte van sy slaapkamer. Om te kan vlieg, is om bo die emosie van vrees uit te styg. En hy? Hy is te veel 'n lafaard. Hy sal nooit kan vlieg nie. Ach, die kreet ruk uit sy bors. Hy storm op die bandspeler af en ruk die kaset uit. Met al sy krag smuit hy die kaset teen die muur, sodat dit met 'n klapgeluid tref en dan op die mat neerplof. Ach, hy kners op sy tande en pluk sy matras van die bed af, om dit met beddegoed en al van hom af weg te slinger. Hy gryp na die kasetspeler, maar keer homself betyds en draai na die venster toe. Dis of die berg op hom neerkyk in veroordeling, of die bome al takkies liggies in bejammering skud, swakkeling. Met sy hande in vuiste langs sy sye gebal, kyk hy uit oor die tuin, na die netjiese grasperk wat met struike en blomme en blombeddings omsoom is. Sy blik dwaal na die verste hoek. Daar die laatmiddag het Pieter hom valse hoop gegee. Gerrit was al die tyd reg en Christo het hom, Sjaal, probeer waarsku. Almal het die ding gesien soos het is. Net hy was dwaas genoeg om te wil glo dat veetjies nog bestaan. En nou het hy die jong dingetje ontmoet. Hy weet selfs dat haar naam Merlin is. Net binnen die deur van die hoofslaapkamer steek hy vas. Sedert sy pa weg is, was hy nooit weer in sy ouers se kamer nie. Niks het regtig verander nie. Net waar sy pa se dik leesboeke en wekker en leesbril altyd op die een buitkassie gelê het, lê nou 'n modetydskrif. Hy gee die pa tree nader aan sy ma se kant van die bed en voel onder die staander van die bedlampie na die klein sleuteltjie. Hy sluit die laai van die bedkassie oop en trek dit stadig en versigtig oop. Daar sien hy dit lê. Die swart 9mm pistool voel swaar in sy hand, wanneer het dit uit die laai lig. Hy kyk op toe hy 'n geluid van uit die kombuis hoor en bere die wapen haastig in sy binnensak. Sjaal, hy trek sy asem diep in en stap kombuis toe. Ja? Josephine wag hom hande op die heupe in. Sal jy asseblief jou fiets gaan bere? Dit lê reg voor die garage, nog net waar jy dit neergesmuit het. Net ook kom jou ma terug en jy weet hoe strooikop sy kan wees. Sy sal boor die ding ry en het sal het nie eens weet nie. Hy kyk na haar blink ronde gesig. Wat sou sy van alles dink? Goed, Josephine. En dan kom eet jy nou asseblief jou bordkos. Dat word horing droog in die lou oond. Ek het toch gesê ek sal het in die mikrogolf opwarm. Maar jongetjie, waar is jou ore? Hy loop by die agterdeur uit en kies koers na die verste hoek van die tuin. Die kannas staan hoog en in helder kleure in die blom. Pieter het gesê hy wil hulle kom stomp sny wanneer hy terug is van vakansie. Al skyn die son, is het koel by die verskuilde hoek. Sjaal gaan sit op die grond langs die komposgat en steek sy hand in sy binnensak om die pistool na vore te bring. Dit lê glimmend en vyandig in sy palm. Met sy duim druk hy die veiligheidsknip terug. Dan vou sy vingers oor die sluitstuk om die loop om dit te span. Uit ondervinding weet hy dat sy ma nooit 'n koel in die loop laat nie. Daarvoor is sy te versigtig en veiligheidsbewus. Toe hulle jonger was, het sy ook altyd die wapen in 'n brandkluis bewaar uit vrees dat hy of Gerrit uit pure nieuwsgierigheid daarmee sal peter. 'N waas kom lê oor sy oë. En nou? Sou sy hulle vertrou om hulle hande van haar persoonlike besittings af te hou? Hy knip sy oë 'n paar maal en lig sy gesig na die uilblou blou hemelruim bokant hom.
Sou is my Pienaar kon neerkyk hier na hom en weet wat hy dink en voel? Sou sy, as sy die keuse gehad het, wou bly? Hy wonder waar sy is. Met die lewe wat so voortstroom, is daar nog mense wat aan haar dink? Hy wonder wat word van die mense wat vir altyd weggaan. Hy sluk en laat sak weer sy kop. Sy pa is nie vir altyd weg nie. Miskien kan dinge weer regkom. Dalk oor 'n jaar het daar nuwe rowe gevorm oor die wonde wat nou rou is. Maar hoe op dese aarde sal hy Tanya ooit weer in die oë kan kyk? Is daar nog gekke soos hy wat alles in hulle lewe so behoorlik bevonkvaai? Is alles sy ouers se skuld? As hulle nie soos twee stout kinders was nie, sou sy lewe nie nou in so 'n komposgat gewees het nie. As sy pa by die huis was, sou sy ma ook nie na Maakie toe gegaan het nie, en dan sou hy wat Charles ook daardie aand tuis gebly het. Hy sou nie die motorongeluk voor sy oë sien gebeur het nie. Dan sou hy nie so 'n wrak gewees het nie, en sou hy hom nie soos 'n gomtor teen Natanja gedra het nie. Hy kan aan niks aan doen nie, niks. Hy kan nie verder in die kompos insink en miskien vir Tanya skree dat hy jammer is. Tanya, wat sal sy doen as sy van sy selfmoord hoor? Hy skuld haar 'n verskoning. Sy is nog kapabel en verwyd haarself oor dit alles, al is dit nie haar skuld nie. Miskien moet hy net eers vir haar 'n brief skryf. Sjaal, sjaal. Die stem dring van ver af tot hom deur. Dit kom van die huisekant af. Klink na sy pa, of sal het Gerrit wees? Hy draai die loop van die pistool na hom toe, by aanblik van die klein, koel ronde gaatjie voor aan die punt, jaag rilling op rilling deur sy ruggraat. Dis nou of nooit, daar is nie meer tyd vir top nie. Met ontsetting sien hy hoe die wapen aanhoudend heen en weer ruk in sy bewende hande. Sjaal, die stem is nou heel wat nader, dis onmiskenbaar sy pasin. Verbrand, as hy net wil ophou om so te ruk. Miskien moet hy die loop teen sy gesig hou, teen sy voorkop of dalk sy slaap. Hy hoor sy asemstote en snikgeluide oor sy lippe stoot. Hy moet dit nou doen. Ek is jammer, kreun hy vaag, maar hy weet nie met wie hy praat nie. Met Tanya of sy ouers of miskien met God nie. Seun, het sal nie regverdig wees om dit te doen waar sy pa dit kan hoor nie. Sy ma sal dan dalk sy pa verwyd. Nee, hy moet wag die regte tyd. Hy laat sak die wapen en steek dit haastig terug in die binnensak van sy baadjie. Met stram ledemate beer hy op sy voete. Dis weer soos om langsam teen 'n waterval uit te klim. Elke spiertjie in sy lyf lewe. O, hier is jy. Hy swaai om toe sy pa se stem vlak agter hom opklink. Die ouer man se mond gaan oop asof hy iets wil sê, maar dan stap hy nader en steek sy hand uit. Hy hou Sjaal liggies aan die arm vas. Ek het jou gesoek, nadat jy net nou so in die haas daar by my woonstel weg is. Ek nooit besef hoe diep jy geraak is nie. Die pistool voel swaar in sy binnensak. Hy lig sy hand, laat val het weer terug. Ag, is niks. Ek is jammer, my seun. Ek en jou ma was albei baie selfsugtig om net aan onsself te wil dink. Charles skraap sy keel. Ons almal maak maar seker so, dink eerste aan onsself. Ek kan dit vat, ek is nie 'n baba nie. Sy woorde verbaas homself. Miskien is dit so, dink hy verlig. Sy pa glimlag. Moenie jy nog probeer verskoning maak vir my nie. Hy slaan 'n arm om Charles se skouers. Ek was net nou in jou kamer. Sjaal kan het dit reg om 'n geluid uit sy keel te dwing. Jy moet baie kwaad wees binnenkant, sê sy pa. Magteloos, Sjaal praat hier stywe lippe. Het voel die hele tyd of ek iets behoort te kan doen om die katastrofe te keer, maar ek kan niks reg kry nie. Sy pa knik. Die gevolge van die dinge wat jou ouers doen of nie doen nie, is nie jou skuld nie. Jy hoef nie ander se foute te probeer regstel nie. Sjaal trek sy asem rukkerig in. Sy pa stoot hom ligweg aan. Kom, kom ons gaan huis toe. Jou ma is ook seker al thuis. Hy stap met lamvoete saam. Het hy onthou om die veiligheidsknip terug te druk.
Senior pistool gaan om die een of ander rede nou af en hy skiet homself in die bors. Sy hele lyf voel beverig toe hy dink aan hoe hy enkele oomblikke tevore gevoel het. Sy pa sê wel dat die gevolge van 'n anderse daad nie jou skuld is nie, maar hy weet dat albei sy ouers skuldig sou voel as hy sy eie lewe sou neem. En dit het hy gehoop sou hulle weer by mekaar bring. Nou weet hy dat dit 'n wig sou wees wat hulle verder uit mekaar sou dryf. Nee, daar is ander maniere om die saak op te los. En daar is tyd om dit te doen. Maar hoe langer hy wag, hoe erger sal die ding tussen hom en Tanya word. Gerrit sê vir my, Pieter en julle ma het sulke planne met die tuin. Ja, hy wil nou ligte installeer wat die tuin s'nachts kan verlig. Dit voel vir Sjaal of hy vryliker begin asemhaal. En een nimfbeeld of soeits by jou voelkie bad. Die mannetjie vat sy tuinwerk nogal ernstig op. Hy is lief vir tuinwerk, beaam Sjaal. Het pa gehoor dat hy en sy vrou na die vakantie in die rondaal wil gaan intrek? Nee, dis nuus. Ah, daar is jou ma ook nou. Ek moet nou gauw iets met haar bespreek.